Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Dinsdagoggend. Ons gaan voort met Johannes 5 en vers 24. Amen, amen, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en vir hom is daar geen veroordeling nie. Maar hy het uit die dood na die lewe oorgegaan. Ja, geliefdes, dit is so belangrik dat ek en jy hierdie vers net weer 'n keer mooi hoor. Hoor wat Jesus sê. Dat as ons sy woord hoor en as ons hom glo, en hom glo wat my gestuur het, sê ek, so as ons God die Vader glo dan ook, en dat hy Jesus gestuur het, het die ewige lewe. Ek en jy gaan nie eers die ewige lewe ontvang wanneer ons tot sterwe kom nie. Ons het reeds die ewige lewe, omdat ons reeds aan Jesus behoort. En dan hierdie belangrike ding, vir hom is daar geen veroordeling nie. Baie keer praat ons en ons dink in terme van, ja, ons gaan eendag voor die regterstoel van God staan. Nee, jy gaan nie. Dis die hele punt van die evangelie. Ek en jy gaan nie voor die regterstoel staan nie. Ons word nie veroordeel nie. Ons oordeel is klaar gedra. Ons skuld is klaar gedra. Dit is klaar afgeskryf. Dit het klaar gebeur. Hoor wat sê hy? Maar hy het in die dood na die lewe oorgegaan. Hier praat hy van die mense wat in hom glo. Ons het klaar van die dood na die lewe oorgegaan. As gevolg van ons sondeskuld was ons dood, ja. Maar ons het klaar na die lewe oorgegaan. Ons behoort klaar aan God. Dis die evangelie. Mag jy vandag in hierdie waarheid gaan lewe. En mag jy net voel hoe 'n las van jou skouers afval. As jy weet, daar is vir jou geen, maar geen veroordeling nie. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir die ongelooflike mooi teks. Dankie dat ons die ewige lewe het en dat ons oordeel klaar gedra is en klaar verby is aan die kruis. Ons eer U daarvoor, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.